Hallo en welkom weer by Wisha Tannie se tips en tricks. Julle, vandag gaan ek julle gou ietsie wys wat help vir postuur. Hierdie is hulle noem dit 'n back posture brace. Hy lyk so. En dan het hy hierso sulke velcro goedjies wat jy jy weet, die styfheid van die ding kan stel. Wat gebeur is, as jy mos nou geneig is om 'n bietjie vorentoe, as jy baie as jou skouertjies hang, swang en jy is nie geneig om jou te fokus op jou postuur nie en mens raak ouer en jou rug begin al hoe meer buig, nê? Hierdie help daarvoor. So soos ek sê, ons in seker al 4, 5 jaar. Ek kan nou nie eers skat nie, maar dit is regtig nou al 'n hele rukkie. So hoe dit werk is, ek trek hom in die oggend gou-gou aan. So as ek nou ontbyt gaan maak of ietsie, dan sal ek hom nou dra vir daai tyd. So sê nou maar dis omtrent 'n halfuur. Maar jy gaan nou in die begin hom aan hê en dan stel jy hom volgens die styfte wat dit vir jou gemaklik is. Moet dit nie oordoen nie in die begin nie. Stel hom net gemaklik dat hy bietjie terugtrek en dan soos, ja, hy moet net bietjie terugtrek. En dan soos wat jy aangaan en gewoond raak aan hom, stel jy hom stywer, okay? So in die begin kan jy hom dra vir 5 minute 'n dag, vir die een week, volgende week dra jy hom vir 10 minute en so kan jy hom bietjie bietjie langer dra. Maar ek dra hom, probeer onthou om hom elke oggend aan te sit vir so omtrent 30 minute. En soos ek sê, ek doen dit as ek gou-gou bietjie besig is in die huis of as ek ontbyt maak en ek werk half op hierdie hoogte wat 'n tabletop is en ek is nou nie, jy weet, op en af besig in die huis om skoon te maak nie, maar as ek weet ek gaan redelik regop wees vir 'n tydjie. En soos ek sê, in die kombuis is eintlik 'n goeie ding. Oeh. Ek kan nou weer ore wat toeslaan vanoggend. En ek weet, want is omdat ek yoghurt geëet het. Nog 'n tip, yoghurt en of suiwel en sinusse loop so. So as jy sukkel met slym of ore wat toegaan of snot, kan suiwel die probleem wees. Okay, maar in elk geval, so, hier is jou postuur tippie. So hierdie dingetjie, regtig baie oulik, dit werk regtig soos 'n bom. En ja, sal 'n bietjie kyk waar kan ek dit kry en vir julle dit linkie onder. Alright, maar ja, tip for the day. Bye.